Daar kom in ons almal se lewe dae wat moeiliker as ander dae is. Ek leef al baie jare in 'n persoonlike verhouding met die Here, maar tog kom daar dae wat ek so klein en nietig voel dat dit vir my moeilik is om te glo dat God my kan lief hê. Psalm 103 vers 14 tot 17 sê dat die Here in gedagte hou dat ons maar net stof is, dat ons soos 'n grasie net vir 'n oomblik daar is. Tog bly die Here se liefde vas staan vir ons en ons kinders. Dis op dae wat ek so klein voel, dat ek juis moet vashou aan God se groot liefde vir my. Al is ek so nietig en klein in my eie oë, en het ek niks in myself om vir hierdie groot God te gee nie, het hy gedink ek is so kosbaar, dat hy homself vir my aan die kruis gegee het. 2 Korintiërs 12 vers 9 sê dat God se krag juis in my lewe gesien word wanneer ek swak is, wanneer ek niks in myself oor het nie. As jy klein en waardeloos voel en nie kan glo dat God met jou besig is en jou liefhet nie, wat maak jy? Maak jy jou kop vol met gedagtes wat jou verder weg van God afvat? Of maak jy jou kop vol met God se liefde vir jou, dat Christus vir jou sy lewe gegee het?